Goeiedag. Ek groet jou in die kosbare naam van Jesus Christus. Een van die waardevolste items wat nog by 'n motorhuisverkoping of in Engels 'n garage sale gekoop is, is 'n skets van 'n bekende kunstenaar wat vir $50 in 2012 gekoop is en toe weer in 2024 verkoop is op 'n veiling vir $1.6 miljoen. Vir iemand wat nie weet waarna om te kyk nie, sal meeste van die goed lyk soos gemors. Goed wat net gelê en stof opgehaar het in iemand se motorhuis. Maar vir die persoon wat weet waarna om te kyk, is daar items wat waardevol is, wat net skoongemaak, gepoleer en gerestoreer moet word. En dit is presies wat God met ons doen. Wanneer Satan vir jou sê jy is 'n niks werd, kyk God binne in jou en sien verborgde skatte raak. Wanneer jy Jesus die Here van jou lewe maak, stel hy ons staat om jou verlede te oorkom, versoekings te weerstaan, slegte gewoontes te oorwin en om bo die beperkings wat jy vir jouself gestel het, uit te styg en te besef dat jy groot waarde in God se oë het. Wanneer 'n mens altyd besig is om jouself af te kraak, is jy geneig om mense na jou toe aan te trek wat dieselfde doen. Maar sodra jy begin besef watter groot waarde God aan jou koppel, verander jou hele uitkyk. Jy sien, met God kan jy nie verloor nie. Want selfs wanneer jy struikel, help hy jou om weer op te staan, sterker en wyser te word en om te beweeg na 'n pad van oorwinning. As jy jouself net sien as iemand wat die heeltyd foute maak en net die hele tyd tekortskiet, kyk jy in die verkeerde spieël. 2 Korintiërs 3 vers 18 sê: En terwyl ons almal met onbedekte gesig, soos in 'n spieël die heerlikheid van die Here aanskou, word ons van gedaante verander na dieselfde beeld, van heerlikheid tot heerlikheid, as deur die Here wat die Gees is. Sodra jy jouself in die spieël van God se woord begin sien, sien jy iemand wat dag vir dag al hoe meer verander word om aan die beeld van Christus gelyk te word. En dit is hoe God jou vandag sien. Here, help my om myself te sien soos wat U my sien. As U geliefde kind, geskape na U beeld. Help my om my foute en sterkpunte deur U oë te sien en lei my om die nodige verandering in my lewe aan te bring wat U sal behaag. In Jesus naam bid ek dit. Amen.